eerste stap natuurlijk is om in te log by die achterkant van die website waar mens dan nou jou artikels en goed die plek kry om jou artikels te plaas. Ons noem het die back office. Jy gaan natuurlijk nou, as jy jou website oop het voor jou, jy voudig net daar bo in die plekje waar mens die URL doen, gaan jy daar intik, /admin. En dan bring dit jou na die admin login page. En wanneer jy dan nou ingelog is, in die admin login page, dan sal jy hierdie kry wat nou so lyk, wat ons noem die dashboard. Dit is nou jou back office se dashboard, en om 'n post te plaas, is baie, baie maklik. Want hier aan die kant hieraf, is daar 'n paar dinge, en ons gaan net gaan op daai enetjie wat sê posts, en ons gaan sê add new post. Ons gaan op hom klik, en as jy dan oopmaak, dan kry ons nou die editor, waar ons nou die post kan plaas. Hier is maar net 'n paar tips, ons dismis dit, want ek gee nou al die tips wat nodig is, om te kan weet wat om te doen hierso. Goed, add new post, ons gee dit 'n opskrif, 'n treffende opskrif, iets wat Google vriendelik sal wees, of wat ook al, en kom ons kyk so 'n bietjie en ons skryf hierso iets soos specialties at Nakani Watts Inc. Nou weet ek nie wat ek specialities nou reg gespel nie, want hy onderstreep hom. So gedink, daar is hy. Goed, specialities, daar is hy. Ek dink hy is nou reg gespel. Ek het, vroeger het ek nou, om tyd te spaar, het ek iets gekopie vanaf die Facebook blad af, wat reeds geskryf is daar deur Geloom. En ek het dit net hier ingepaste in 'n notepad. Onthou altyd, as jy iets wil kopie en paste, om te plaas as 'n artikel, paste dit altyd eers in notepad. Dit is om ontslae te raak van al die formatting, want jy wil dit self format vir die website soos wat jy dit graag wil hê. So al wat ek nou gaan doen is, ek gaan nou al daai wat ek nou gekopie het, gaan ek nou net weer van die notepad af kopie, en dan gaan ek dit hierso in paste in die editor in, en dan lyk dit so. Nou gaan ek dit net 'n bietjie format, soos daai enetjie gaan ek net bold maak, en dan is hy reg. Kom ons sit, kom ons kyk nou mooi, ja, dit is nou al, maar jy kan nou bold die tellek, jy kan dit, jy kan nou 'n bietjie die editor daar gebruik. Hier is baie aksies wat jy kan doen, tabelle insit, en sovoorts. Maar mens moet dit maar so eenvoudig so moontlik hou, omdat mense maklik kan lees. Dit is die geheim. Nou hierso, as dit nou alles klaar gedoen is, gaan ek net hierso klik op een van hierdie goed, en dit is nee, ek gaan op niks daar klik nie, ek jok, dit is nie nodig nie. Maar wat ons wel gaan doen is, as jy kyk aan die rechterkant hierso af, is daar nou ding wat sê publish. As jy nou publish druk, dan gaan jy nou publiseer, maar ons gaan dit nie nou dadelik doen nie, want ons moet nou eers vir 'n kategorie kry. Nou op die website het ons 'n kategorie met die naam van news, so ons gaan dit daarso tik, dit is news, so dit is waar hy dan nou sal verskyn, en ons gaan 'n feature image bysit. Om dit te doen, gaan ons net klik op feature image, en dan maak hy vir ons hierdie screen oop, waar ons nou of 'n file kan upload van ons rekenaar af daarso. Dan maak hy nou jou rekenaar se folders oop, en dan soek hy nou daar vir jou die image wat jy wil oplaai, of ook al maar. Ek het reeds ene opgelaai, en hy lê hier in die media library. So ek gaan sommer stryd na die media library, en ek kies hom daar, so is hy, ek kies hom daar, en dan verskyn hy hier so aan die rechterkant, en
En ek sê net vir hom nie, so onder set feature image. En dit is al. Dit is al wat nodig is. Verder is daar niks verder nodig om te doen nie. In ander woorde, die opskrif, dit is makkelijk, die opskrif is daar, die tekst is daar, die inhoud met ander woorde, en die feature image is daar, en die kategorie is gemerk hierso. Nou, al wat nou moet gebeur is, ons gaan hom publish. En dan druk ons op publish. En daar word hy nou gepublished. En hy laai weer en dit is die einde van die story. As ons nou gaan na die webwerf self, dan moet ons dit nou sien daar so. Net klaar laai, daar is hy. Dan gaan ons terug na die webwerf self en ons gaan klik op ons klik daar om na die webwerf self te gaan. Ons wacht dit net laai. Hier het nou gelaai, ons het dit nou by ons in nieuws gepubliseer, daai ene. So kom ons kyk of hy daar is. En daar soos hy, specialities at Nkani Watts Inc. En ons klik op continue reading of ons kan daar op die opskrif klik. En die artikel sal volledig dan hierso verskyn. Dit is net so makkelijk soos dit. En dit is hoe mense artikel plaas. Daar is hy. Daar is ons hy nou geplaas. En dit is die einde. So makkelijk soos dit. Net om terug te gaan na die dashboard. As ons nou klaar is, dan kan ons net daar so weer gaan. En sê log out. En as ons uitgelok, of as jy nie wil uitlok, jy los ons so. Dit is net dat ander mense wat dan die rekenaar gebruik, sal dan op jou naam kan inteken. So is het maar beter om uit te lok altyd. En dit is die... Dit is die einde van hoe dit werk. Baie dankie.